My spirit on all people your sons and daughters will prophesy your old men will dream dreams your young men will see visions even on my servants both men and women i will pour out my spirit in those days i will show wonders in the heavens and on the earth but if i say i will not mention his word or speak anymore in his name his word is in my heart like a fire A fire shot up in my bones. I'm weary of holding it in. Indeed, I cannot. Karaba, shatter, Karaba. So, Suid-Afrika se hart is siek. Hy wil 'n hartoorplanting doen. Brand weg wat nie van ewes nie. Kom stuur die vuur oor my. Laat dit kom, Here, maar laat dit wat oorbly net nie so wees. Daai vuur sal alles kom toets in jou, maar as jy dalt deurkom, is dit sywer goud en ons niks oor van jou nie. Ek glo die hartoorplanting in Suid-Afrika gaan gaan oor 'n generasie wat once of encounters persoe het met mense met redding, met siele, met wedergeboorte na 'n groepering mense wat 'n vader en 'n ma se hart gaan hê and we are going to father and mother a generation into the heart of the Lord. Hy kom weer in vuur en krag in kapasiteit dat wanneer hy ar, arriveer sal vuur losbreek, vuur van genesing, vuur van die gawes. Wanneer hy arriveer en in ons midde is, sal jou hart geopenbaar word en dit sal gesuiwer word van daai vuurbrand weg. Genesing sal in vuur vloei. Don't miss out on our upcoming fire conference here at Levende Woord Kaap on Easter weekend. We will be having morning and evening sessions on Good Friday the 15th of April as well as Saturday 16 April and a normal morning service on Sunday 17 April to end things off. No ticket is required for the Sunday morning service. The weekend also marks Levan of Word Carp's 9th birthday and we are so excited to celebrate that with you. Tickets are 150 Rand including all sessions. Register and pay on alviacarp.info. See you there. Goeiemôre familie. Welkom by veraloggense aanlyn diens. Julle by die huis en welkom ek vir julle hierso. En ja, ek ek vertrou dat hierdie woord vir julle regs sal seën. Dit is iets wat die Here vir my kom openbaar het. Iets van hom wat hy vir my kan wat hy vir my kom openbaar het en ek is opgewonde om dit met julle te deel. Ek het lanklos die woord bedien hierson. Ek is reg opgewonde daaroor en dit is lekker om weer hier by julle die woorde mag bring en dis 'n voorreg. So kom ek bid net vir ons. Jog hieris, dankie vir die oggend. Here, dankie dat die uh, Heilige Gees wat U hy is. Heilige Gees, ek bid dat U regtig vanoggend elke ouse hart sal kom werk. Here, U wil ons sal kom, kom bedien, Here, kom doen wat U wil, kom vorm, kom maak vry, kom deel met ons. En ja, Here, hierdie ek kom geen net hierdie diens gee ek op aan U. U is ons koning, U is ons redder. Ons saligmaker en dit gaan net oor Jesus. Dis 'n eer om om in diens vir U te wees, Jesus. Dis 'n eer en ek loof U en ek prys U. Die enigste naam waardig, die naam bo alle name en koning van konings. Jesus. En dankie dat U dieselfde bly. U verander nooit. U bly dieselfde. In Jesus naam. Amen. Amen viroggend se preek ten spyte van by die huis so jy gesien het gesien net voor die video begin het die plantjie wat in die dooie grond groei. Julle hieso sien dit nou op die TV. Die dooie plantjie wat groei ten spyte van sy omstandighede. En vandag se preek titel is ten spyte van. En ons gaan nou net twee afdelings kyk ten spyte van wat en drie keer, want sies ek dit ten spyte van wat. En dan gaan nou hou net vas. Ons gaan daar nou kom. En ek wil begin hierdie stelling te maak is dat jy kan leef, koninkryk uitbrei, 'n verskil maak, sout en lig wees in die wêreld daar buite. Dit kan met jou goed gaan binne. Jy kan vrede hê, jy kan vreugde hê. Jy kan jy kan in krag beweeg ten spyte van jou vermoë of wel eintlik jou onvermoë. Dis waarna ons gaan kyk, ten spyte van jou onvermoë en ook ten spyte van jou onmullike omgewing hoe dit om jou lyk like, wat om jou aangaan die storms wat dalk om jou woed dit wat dalk om jou gebeur ten spyte van dit kan jy nog steeds soutenig wees jy kan nog steeds hier binne koninkryk hê al lyk like dit nie om jou so nie en dit maak dalk nie nou sin nie maar ons gaan lekker nou in dit ingaan en ons gaan mooi vir ons oopbreek en die jou eerste een jou jou vermoë of wel jou onvermoë Ten spyte van dit. Ek ek kom nou so rukkie terug van my lobbi op die 12de Maart, ek terugkom van my lobbi af en dit was so 'n gesiene tydperk geweest. Die Here het het mooi goed voor ons kom doen, maar ook in elke span het baie mooi mooi veranderinge gebring, revelation gebring, homself kom openbaar en dit het ook aan my kom doen. En in hierdie ek was hulle op 'n paar uitreike geweest en ek hier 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 keer staan ek voor 'n vrou en sy kom vorentoe en sy sê vir my sy het laag rugpyn en sy vra vir die talk. Okay, ehm um, want ek praat deur 'n talk. Ek kan hulle tol net so klein bietjie praat, maar nie genoeg om 'n gesprek te voer, net om hulle te sê en te sê dit gaan goed. En sy sê sy het laag rugpyn. Sy sy was dokter toe gewees en hulle sê dis aan niere. Hulle gee vir haar pille. Maar die ding is hier is baie rural, so hulle kan nie elke dag dokter toe gaan nie. So so jy gaan een keer dokter toe en dan moet jy maar hoop dat kom reg. En Ek vra vir oukei okay, en sy vertel net vir my die storie, laarergpyn, niere, pille, maar dit werk nie. So 'n week voor ons aangekom het, sies hulle week lank op die pilletjies, maar die pyn gaan net nie weg nie. En ek vra, "Kan ek vir jou bid?" En sy sê, "Is reg." En ek tree so verby aan en ek sê, "So ek okay, keer as ek my hand net op jou laar rug sit." En sy sê, "100." En ek sê dit op haar laar rug en ek bid vir haar en Soos ek bid, se soos in die hemel, so ook in oor lug om nou Here, dankie dat dat genesing in die woord is Here, dankie dat ek weer soos ek my hand op haar rug sit, sit hier nou 'n hand op haar rug en genees hier. En, en en soos ek dit bid, voel ek soos hoe dalk krag uit my uit my hand uit beweeg en ek sien in die gees haar niere hoe dit skoon gewas word soos wat jy ehm um, ek wil amper sê wanneer jy braai en jy laat val daai worsie by ongeluk in die as of in die sand en jy spoel hom vinnig af want jy gaan dit nie Hanetie mos ek doen dit nie want 'n blou bal etie van die vloer af nie so ek los eerder die etie borsie. So maar ek sien hoe hoe, hoe die niere gespoel word en skoongemaak word. En toe ek so terugdret om te rete, sien ek die trane loop op haar gesig en ek vra as jy okay? oukei en sy sê die pyn is weg. Niks meer pyn en haar larig nie. En soos wat die Here vir my kan wys dat ek om skoen maak het ek om skoen maak en die pyn weggevat. En dit was vir my so mooi in 'n ander ou staan voor my Hy is blind in sy in sy regter oog. Ek kan ookie bid vir hom. En ek kon niks sien nie. Ons het sy linker oog toegemaak. Ek kon niks sien. En ons bid. Later sê hy dat kom lig in. En ons bid weer en hy sê het, hy hy begin beskryf toe die buiterand van Okkie se figuur. En eh uh, die Here glo ek en vertrou ek daai genesing verder gevat. Ons ons het hulle 'n paar keer hoe van hierdie uittrekke week later oudjie wat toe kon loopie. Ons bid vir hom. Hy loop beter week later. Laat weet ons hy loop nou heeltemal vroeg klaat ek kan loop te. He. So die Here was so in het en dit was so so goed geweest. En ek vertel hierdie want ek wil julle 'n bietjie lus maak vir my lobby volgende uitreik. Hoop ek om van julle saam met my daar te sien en saam met my te gaan beleef hoe die Here reg in ander nasies en jou boeie verwagting kom kom beweeg en dit wat jy nog nie eers gedink het of al, al gedink het of gesien het die Here doen nie he, kom doen hy. Misin ek was alop baie mal oor hoe uitreik, maar hierdie keer was dit bietjie anders vir my. Maar dis die eerste ding wat ek reël. Nou as jy my vrou moet vra hoe lyk Andricu se uh, organizing skills, dan sou sy sien hy agtig lag en vir jou met baie liefde en respek sê nie goed nie. En uh, ek sal dit ook vir jou sê. <laughs> dit lyk nie goed nie. Maar toe dit nou kom, toe ek nou gevra word om dit te reël, was bietjie van 'n koeëlwater oomblik, jy weet jy draai die stort op, kom al die koeëlwater uit, jy's snaaks en hy awesome, maar ek begin reël Die Here het regtig goeie mense in my lewe om my te help met dit en die reëlings gaan goed en dit's oukei okay, as ons aan dit ek eers aan die gang kom toe doen ek dit maar so 'n week voor die tyd voor ons vertrek toe toe raak ek angs soos toe, toe kom angs by my op en en ek sê Here nou lê ek wakker die aand en ek sê Here want, want nou weet ek as hierdie is hier, want nou sou gaan die tyd hiteer slaan soos 'n seëning om dit te reël nou is die reëling verby nou nou moet ek dit begin uitvoer nou moet dit gebeur en as dinge in daai kan skeefloop bly spannet agter met met hierdie Covid toetse en as klop papier en jy moet hierdie onthou en so, ek is verantwoordelik om vir almal te sê wat hulle moet saamvat jy moet dit vergeet jy moet dit vergeet jy moet hierdie papier jy moet alles is as iets verkeerd gaan Hendrico en en ek lê wakker en ek is seker hoe dit hier gebeur hoe het hierdie verantwoordelikheid voor my deurkoms stop soos het jy nie 'n foutjie gemaak nou nie soos want ek sekerlik is daar so iemand wat beter as ek kan organiseer. En Here vat my na Eksodus 4 toe. Eksodus 4 vers 10. Julle kan so lank soop toe blaai terwyl ek 'n bietjie konteks gee en dis waar waar Moses voor die brandende bos staan. Trek sy hy plakkies uit, sy sandale en sandals en God sê ook dis wie ek is. I am sê vir die mense ek is dit jou gestuur. Hy sê ook vir hom presies wat hy vir Farao moet sê. Geef hom hierdie se woorde wat jy gebruik. Hy gee ook vir Moses krag. Moses hoer die kerie op die grond, dit word 'n slang. Hy tel dit op wat nogal impresief sou wees vir Farao omdat hulle dit een van hulle um, royal animals was, 'n uh, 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 koninklike dier. Want as jy uitkyk wat op die kop staan van daai snaakse hoed ding wat wat die Farao's gedra het. En hy, hy laat ook Moses se hand in sy kleed steek, haal dit uit, maar laat steek dit weer in, haal dit weer uit, genees. So gee vir Moses krag. En hier's Moses se reaksie. Toe sê Moses vir die Here: "Ag Here, Ek is nie 'n man van woorde nie. Van gister of van gister of van dat u met met my u knegges gepreek het nie, want ek is swaar van mond en swaar van tong. Nou as dit os toevallig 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 lig oor dit gepraat op die uitreik ook in Johannes van Lewenwoord uh, Lewenwoord Namibia. Hy sê toe ons almal neem aan Moses het gehakkel. Die engel sê slough of speech. So dalk het Moses, hy <laughs> gaan nie sy sy sinne klaar kry by Farao nie. Um grappie. En eh uh, maar hys ek hys ek in dieselfde posisie voor Jare, het u nie 'n fout gemaak nie. U weet soos ek kan nie ek kan nie goed soos organise nie. Ek kan nie eers 'n week soos vooruit beplan enigiets nie. En asof die Here as vat my nou die volgende verse. En en maar henna dan hierdie. En die Here antwoord hom: "Wie het vir die mens die mond gemaak?" Of jy mag stom of doof of siende of blinde, is dit nie ek die Here nie. Het ek jou nie gekies vir hierdie taak nie? Ja, ek het nie gevra of jy dit kan doen nie. Ek het gevra stel jy dit vir my doen. Jy moet net nogal geleer, dis, dis vir die Here baie belangriker of jy iets sal doen in in gehoorsaamheid is of jy dit netwendig kan doen. Maar jy die mooi ding van as jy net iets kan doen, nie, is hy kan en hy kry die glorie vir wat hy doen en jy leer om hom beter te vertrou want jy sien iets van sy karakter. Hy kyk hier net wendig na ons CV's en sê, "Right, Entriko's goed in dit, Aiden dit, Theresa doen dit, dit Pita doen dit, Carla dit." Versonne, hy gaan nie net wendig in, in jou CV af en sê, "Oké, okay, dis jou sterkpunte, dis wat jy doen nie." Hy sê so, oh, "O, okay, hoe kom ek gebruik of hierdie, want hier gaan jy my leer ken, dieper." Wanneer jy hierdie reg kry, gaan jy weet dit was nie jy nie, maar dit was ek en die mense om jou gaan dit nie ook weet en ek gaan die glorie kry en jy gaan hom beter leer ken en jy gaan jou geloof gaan so groei in dit. Want jy gaan weet jy het hierdie reg gekry ten spyte van die feit dat jy regtig eintlik nie vooronderstel hoom reg te kry nie. Dit was regtig wonderstel om mense agter te bly in Malombi. As dit van my soos as dit net van my skills afhang het. Maar God het deurgekom. Elke keer. En ons almal is veilig terug. Ek was verbaas toe daai mense vir Pieter sê dit het goed gegaan op die reëlings het mooi verloope alles. Hulle weet dit nie van al die hagtplekkies nie en ek ken die Here beter as ek vertrou hom nou baie meer of nou as voor dit in my swak plekke. In regter 6. Hulle kan so lank so intoe bly. Dit gaan oor Gideon. En uh, ons almal ken vir Gideon. Ek dink nie wel die eerste deel as 'n mens oor Gideon se storie lees, sal jy hom nou nie opsom as as Rambo nie. Nadat die Here hom roep, maak hy eers verskonings van nee hy's hy's nie eers hy die oudste nie. Here het iets sekerlik die verkeerde ou. Hy gooi sy sy lappie uit, soos ons praat, hy sit sy lappie uit. Here is dit regtig eers dat die grond nat is om dit en en hy droog en volgende aand droog en die grond nat. Daai kan omraai. Ek die die konsep bly dieselfde. Maar verstaan dat dat hierdie oues nie 'n ou wat doesn't use confidence in in rigters hy hy's ook in 'n baie moeilike omstandighede Gideon. Hy bevind hom nie in dit gaan nie goed met Israel nê. Hyt dit evil in the sight of the Lord en die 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 omliggende nasies het het hulle getuister die Midianiete en die Amalekiete het hulle verwoes, het goed hulle goed gesteel, afgebreek, doodgemaak. Soos dit was net dit was 'n ongemaklike affære waaraan hy hom bevind. En die hele boek van rigters eintlik As jy dan nou kyk, daar is, a, is, a, is, a, is a bible, so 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 'n pink starry bible, somer so mooi op. Dat rigters is dus om a, om te sien hoe 'n kar ongelukkig reg voor jou afspeel, maar jy kan niks daaraan doen nie. Jy sien dit, jy staan op 'n blinde hoek, jy sien hoe kom hierdie kar en jy sien hoe kom hierdie kar en is so, okay, hulle jy hulle gaan nou crash en jy kan niks doen nie. Maar dis <laughs> Israel bevind in 'n moeilike tyd. En hier hier is Gideon. Kom ons lees waar kry die Here vir Gideon? vers 11. En toe die engeel van die Here gekom en gaan sit onder die terpentynboom wat by Ofra staan wat aan Joas behoort het. Terwyl hy sien Gideon juis koring uitgeslaan het in die parskype om dit te beveilig teen die Midianiete. Hy hy slaan nie eers die koring uit waar hy dit moet doen nie. Hy doen dit in 'n parskype. 'n Parskype was bietjie meer weggesteek. Um waar hulle die druiwe gepars het. Hulle gewoonlik sou jy koring op 'n buitearea waar die wind kon waai en die en die, die doppetjies wegwaai terwyl die koring uit soos uitslaan. Hy hy doen dit al 'n skelm kapp uit die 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 koring uit. Kryp weg en dit doen. So soos ek sê, hy is nie konferensie. Hier is nie 'n rambo figuur nie. Hy is dis 'n bankfiguur. Maar hoor hoe roep die Here hom. Hoor hoe roep die Here hom. Die Here is, is die enge en die engel van die Here vers 12 het aan hom verskyn en vir hom gesê: "Die Here is met jou." dapper held. Dapper held. Wat? Hierdie ou het nog niks gedoen om daai titel te kry nie. Hy voel nie eers in homself soos 'n dapper held nie. Hy oortuig nie eers homself van die speel jy's dapper, jy's dapper, jy's dapperie. En hy krimp weg terwyl hy soos sy werk doen. En ek wil vandag vir jou sê dit maak nie saak hoe jy voel nie. Jy sit dalk hier en jy voel jy is, ek is nie dapper nie. Ek wil vir jou sê jy's dapper. Jy is 'n dapper held of voel jy nie nou so nie. Jy is geroep met dapper held en 'n dapper heldin te wees vir hom, vir Jesus. Hy het dapper helde nodig. En jy is dit dapper al voel jy nie so nie. En ek wil jy moet my mooi verstaan, om dapper te wees is nie noodwendig om nie te vrees nie. Maar dis om om op te tree ten spyte van dit. Daar's nog 'n ten spyte. Geloof. Bill Johnson sê het eendag gesê dat dat geloof is nie om die, jou jou realiteite ontken nie maar is om toe te laat dat dit nie 'n invloed het in jou lewe nie. Ja, ek voel nie dapper nie, maar hy noem my dapper en ek gaan doen wat hy sê ten spyte van hoe ek voel. Ten spyte van hoe ek voel. En asweet gaan nog 300 met met 300 hele weermag verslaan. Dis eintlik hulle self verslaan toe hulle toe hulle um skree om die kamp is so, op paniek in die, in die kamp van die vyand. Want hy moes nie hy moes hy hy hy, hy moes beweeg in dit wat die Here vir hom sê, nie oor hoe hy voel nie. As hy as hy moes gegaan het op hoe hy voel, dan dan sou hy net daar aan die parskaep gebly het. Petrus ek dink nie om op water te loop was Petrus se sterk punt nie. Ek dink nie dis enige iemand, nie 'n mens nie. Enige mens is sterk om om water te loop nie. En dit sluit nou aan by Pepita se preek laasweek. Lo Al wat jy moet doen is tree net uit en stap in sy woord. Ten spyte van hoe jy voel, en spyte van dat jy bang voel, ten spyte van dat jy dink ek is nie gekwalifiseer vir hierdie nie. Ek moet hiersteologies wat vir ek vir iemand van Jesus kan vertel. Nee. Nee nee, ons almal hierdie bediening van verzoening. Wat beteken jy stel 'n meeting place op tussen mense en God. Jy bring vir hulle Jesus. Jy jy Jesus is 'n goeie sekretarisse. Stel meetings op vir mense tussen God en hulle. Dis wat jy doen. En Petrus, as om terug te kom weer by die voorbeeld van Petrus. Ja, Petrus het het begin vrees en hy het gesink. Maar Jesus het hom nie toegelaat om, om net onder die water te bly nie. Hy het sy hand uitgesteek en hom uitgetrek. Net soos met hierdie uitreik. Ja, ek het buite my gemaksone gegaan, ek het die uitreik gereel. Daar was hakplekke. Gloof my, daar was groot hakplekke. Toe ons daar aankom, toe ons verblyf verkeerd geboek. Pieskuld. Ek het ek moes dit in Engels boek. <laughs> so bewaar dit. As ek weet vir jou <laughs> in Engels <laughs> moet verblyf boek. Daar was hakplekke. Ek het dit net as reg gekry nie, gekreine, maar ek het dit gedoen want hy het, hy het my gesê het ek jou nie geroep nie het ek nie vir jou gesê nie jy is dapper Hendrik jy kan dit doen kom nou jy kan dalk nie maar ek kan sê maar vertrou my dat ek met jou is en Here het die volgende vir my kom wys nê nee, Romeine 8 vers 28 ons kan soontoe gaan Ons as, as ek sê uit my van sy karakter kom openbaar in hierdie tydperk ten spyte van En ons weet dat vir hulle wat God liefhet alles in goeie meewerk vir hulle wat na nou sy voorneme geroep is. Jy's na nou sy voorneme geroep. Jy het hom lief. Ek glo jy het. Het jy hom lief? Want dan gaan hy vir deur kom dan gaan alles te goeie laat meewerk. Hy hy het nie goed laat skieef loop op die uitreitjie. Ek het in gehoorsaamheid opgetree, hier en daar het gemis en hy het dit in goeie laat meewerk dat die Vrydag toe ons nie verblyf het nie. 4 vier erwe aan waar ons waar ons oorspronklik sou ek het reg gekry het sou ons 'n kampplek gedeel het en so 'n opslaan huisie goedjies so met die Britse weermag wat besig was in Malawi um, sy so weermagte kom op op oplei kry ons vier plekke aan omdat ek dit verkeerd gekry het 'n huis 'n hele huis vir ons span vir ons bly met die mooiste grasperk en uitsig en bankies en goeies waar ons rustig kan wees want hy hy het net dadelik dit verkeerd kry nie maar toe ek het verkeer kry, toe tel hom op. En ek praat nie van sonde verkeer kry nie. Daar daar is nie 'n verskoning vir dit nie. <laughs> daar is nie ek praat van jy wat in gehoorsaamheid dit baie keer mis. Ten spyte van die feit dat ek nie dat ek dat ek nie goed kan reël het ek het gedoen, ja ek het foto gemaak, maar Jesus, hy is soveel beter as wat ek en jy ooit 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 kan dink. En hulle het dit beter uitwerk as wat dit uitgewerk het sou uitwerk as alles reg geloop het. Dis maar net hoe verskriklik goed ons God is. Dit bring ons by ten spyte van nommer 2. Ten spyte van hoe dit om jou lyk. Jou jou situasie, jou omstandighede, wat mense dalk oor jou sê, die storms wat besig is om jou te voet en ek is seker daarvan fynelsel en een of ander storm kan dink wat besig is om om te woed om jou. En bly vir my solank na Markus 4 vers 37 toe terwyl ek hierdie scenario die situasie wat wat hier afspeel in die skrif vir ons inkleer. Terwyl ek self sien toe bly Markus 4 vers 37 en Wat hier gebeur wat ons hier sien is die disippels is in die boot saam met Jesus in 'n storm. Die golwe slaan teen die boot, die boot raak vol water. Hulle probeer net bo bly. Hulle sê soos, "Oké, okay, hierdie boot, ons gaan dit nie maak nie. Ons gaan vergaan." Seiles kas toe en hier sien jy hulle hulle skrikvises wakker. Hulle sê, "Here, Here, gee U nie om dat ons besig is om te vergaan nie." En hier staan ek van julle wat wat nou daar is en so voel. Here Here gee u nie om dat ons besig is of dat ek besig is om te vergaan nie Kom ons lees Markus 4 vers 37 In 'n groot stormwind het opgekom en die golwe het in die skei geslaan sodat dit vol wou word maar hy was agter op die skei aan die slaap op 'n kussing En hulle het hom wakker gemaak en vir hom gesê meester gee u nie om dat ons vergaan nie En hy het opgestaan en die wind bestraf en vir die see gesê swyg wees stil en die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle waarom is julle so bang? Hoe het julle dan geen geloof nie? Hoe het julle dan geen geloof nie? sien Jesus het nie die storm gevrees nie. Ten spyte van die storm wat gewoed het op die see daai dag het hy geslaap pas regtig. Het hy vrede in hom gehad. Die sewe disippels dink hulle is besig om te vergaan. Maar Bill Johnson sê hierdie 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 oulike sending het wat hy het wat hy sê dat jy het net autoriteit oor die storm waarin jy kan slaap. sien Jesus was nie never minded hiervan agt disippels soos jy wil gaan vergaan is okay. Nee nee nee. Hy ja, hy het net hierdie storm gevrees. Hy het geweet die storm gaan nie die einde van hulle beteken nie. Maar kyk hoe goed is hy. Hy sê ook nie net vir hulle julle klein gelowiges glo meer en dan op agat julle glo meer nie. Nee nee, hy wys vir ons. Hy het oeriteit oor die storm. Dit raak stil en hulle besef, o ek. Dis dis hoekom hy geslaap het. Hy het dit nooit gevrees nie en ek vertrou die Here regtig dat dat jy in jou tyd saam met hom dit sou sien. Daai openbaring by jou sal oopgaan dat jy nie die storm moet bevrees nie want die storm het nie die krag om jou te verwoes solank as wat jy by hom skuil nie. Want hy wat in jou is is groter as hy wat in die wêreld is. Hy wat in jou is is groter as hy wat in die storm is. So ek wil vir jou sê jy gaan oké okay wees. Jy gaan oké okay wees. En net oké okay wees nie, jy gaan kan leef, jy kan gaan kan groei, jy gaan kan vrug dra al is die storm om jou net soos daai plantjie sal jy kan ten spyte van hoe dit om jou gaan wat jou omstandighede wat jou situasie mag wees watse battles jy ook al mag v Ons is nie in die survivor game nie. Nee nee, ons is oorwinnaars. In hom loop ons in oorwinning. Ons voel net nie altyd so oorwinnaars nie. Ons gaan besef hoe hoe ons in oorwinning kan stap en meer as sommer met hom stap. Ons kan besef hoe hy autoriteit het oor soveel goed in ons lewe sodra ons hom begin vertrou en sien hoe hy deurkom op dit soos die disippels hys. So. Dink al, hulle was bang, hulle het min aan hom vertrou nie, maar sien hoe goed hy sê. Nog steeds kom mense sê, "Hey, storm stil en maak die storm vir hulle stil." Leer om in die storm te slaap en nie die storms te vrees nie. Want jy kan prosper, jy kan vooruitgang ten spyte van Ons sien dit wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis is ver meer, baie groter, baie sterker as dit wat die wêreld ooit aan jou kan doen of teen jou kan doen of nog nog gaan teen jou doen. Ons moet dit glo, ons moet dit weet, ons moet dit vasmaak in ons hart. Dat hy beter na ons kan kyk as wat die wêreld na ons of selfs beter as wat ons na onsself kan kyk. Ek en my vrou. Ons het elke maand 2 weke kort geskiet met ons finansies moos om bly vertrou met ons finansies. Ek het op uitreike gegaan. Ons het bly sê ons het bly ingekoop wat ons moet. Sy sal nooit my vra moet ek sê en sy wys gewoonlik my bedrag. Liefie? <laughs> is reg liefie. Nee nee, <laughs> is reg. Twee weke, maak jy seker wat 'n budget ons 'n keer probeer opstel nie. Want ons het God geleer vertrou as 'n voorsiener. Miskien as die een stroompie opdroog, hierdie ander een begin. Ons nooit in tekort geraak het nie. Nooit te kort gegaan het gehad, nie eendag nie. Ek het nooit in 'n vaste gegaan het <laughs> eers nie. Want hy het deurgekom elke keer want hy's goed. En nou weet ons dit maak nie saak hoe dit om ons lyk. Like. Ons het 'n finansiële deurbrok al. Maak nie saak hoe dit lyk like, of droog om ons lyk like nie. Hy kom deur. Hy is daar vir ons. Storie nommer 2 van dit maak nie saak hoe dit om jou lyk like, of voor jou lyk like, of wat jou situasie mag wees nie skryf in Josua 6 vers 1. Jy kan sôlang so intoe bly. Nou Josua weet as hy oorgevat by Moses en hier staan hulle voor Jerigo. En dit is wat God vir Josua sê. Maar Jerigo het sy poorte gesluit en was gesluit vanweë die kinders van Israel. Niemand het uit of ingegaan nie. He. Toe het die Here vir Josua gesê, kyk Ek kry Jerigo met sy koning en dapperhelde in jou hand. Nou ek is nie 'n oorlog kenner nie, né? Nee? Maar as ek moet beplan om iemand aan te val, dan sal ek wag totdat hulle nie noodwendig reg is vir my en wag vir my nie. En die hekke gesluit is. En sien God dan speel ook hier die situasie vir Joshua nie. Hy sê net vir hom, ag, moenie worry, hulle weer mag is nie so sterk nie. Nee nee, hulle dapper helde is daar. Hulle wag vir hulle. Dit is 'n gesprek van hulle mighty warriors is reg vir julle. Hy dánp nie die situasie nie. En dit lyk nie soos 'n situasie wat oorgegee is nie, maar tog sê hy gaan, dis oorgegee aan jou. Kyk, ek het hulle oorgegee aan jou, sê God vir vir Joshua. En Joshua gaan. Hier gaan. Dink dit mos baie snaaks gelyk het vir die mense op die muur van Jerigo, hier stap die Israeliete om een keer, volgende dag weer. Hier weer die 354 dag, ਉਸ ek gedink, het, wat het ek doen hulle? Sy wonderdag stap hulle sewe keer om. Sewe en keer lig hulle hulle stem en hulle skree en die mure kom af. Hoor jy sleutel vir jou? Worship. Nie goed gevoeletjies nie. Worship. Haai, exult dieu Lord. Here my sit situasie so, lyk nie goed nie, but I exult you Lord. Syn worship is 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 'n plek waar jy God eer en en proklaam en jy verklaar hoe waardig hy is en waarig is. Kyk, hy is waardig. Wie jy weet jy sê of nie. Maar dit is baie keer vir ons om te besef hoe groot hy is. Is in nou plek van worship hoe groot is die Hooggod? Wat jy besef dat jou God is baie groter as hoe dit om jou gaan. En jy kan vooruitgaan. Jy kan nie net oorleef nie, maar leef en vooruitgaan koninkryk uitbrei. Die lig en die sout wees. Jy kan vir mense 'n verskil wees ten spyte van hoe dit om jou situasie ly. Hoe hoe dit om jou lyk, hoe jou situasie lyk. Jy hoef nie te verwag tot die weer mooi is nie of dat dinge goed gaan. Nou kan ek ween nie. Nee nee, dit daai daai vat nie geloof nie. Maar as geloof, Here, dit maak nie saak hoe dit hom lyk nie. Ek vertrou U en ek glo dat U goed is vir my en ek glo dat U my krag is en daar waar ek nie kan nie, kan U. Kan U. Nog 'n sleutel, Joshua. Dit staan dat wanneer Moses uit die tent van ontmoeting gegaan het, het hulle agtergebly. Want dit was sy plek daai. Die tent van ontmoeting was die enigste plek waar hulle die teenwoordigheid van God kon ervaar, kon inwees. Hy raak bly. Dis Here, ek skuil by U. Ek skuil by U. Ek kruip onder sy vlerk in, skuil by Hom. En weet, ek gaan hierdie stelling maak is dat jy as kind van God, as as sy kind is nie 'n slaaf van die omstandighede nie. Dit hoef nie met jou net so goed te gaan soos wat dit om jou gaan nie. Of so goed te gaan soos wat mense jou hanteer nie. Maar daai wat hy gedoen het, wat Jesus gedoen het vir jou, irriteer op dit en weet dit baie meer is. Hy het baie meer vir jou gedoen as wat enige persoon in 'n lewe tyd teen jou kan doen. Kom ek sê dit af. Kom ek bid. Joring hier Jesus, dankie. Dankie Here vir ver oggend se woord, Here. Here ek bid Here dat dit dat die woord wat uitgegaan, Here, dat dit sal vrug dra, Here. Dat sal vrug dra. Dankie, Here dat ek weet en jy saai 55 sê dat die woord gaan uit. Here ek bid Here dat dat hierdie woord sal vry maak, Here. Dat ons sal iets snap van dit, Here. Dat ons nie net sal lees in die Bybel van hoe vry ons is nie, maar dat ons werklik in ons harte daardie vryheid sal beleef en sal leef in dit. Sal dit sal uitloop in dit, Here. Dat Here dat mense mense sal nie verstaan hoekom dit met ons goed gaan of hoekom, dis nie om te verstel om dit ons goed te gaan nie, want kyk hoe lyk dit om ons, maar ons antwoord is Want kyk wat dit Jesus vir my gedoen. Here U is vir ons genoeg, Here. Ek verklaar dit vanoggend in hierdie huis. Here, in hierdie huis is U genoeg, Here, en U is oor wie dit gaan. Jesus, Jesus, Jesus ons koning. Jesus ons koning en is 'n eer en 'n voorreg. Here, dankie dat ons nie noodwendig eers as dapper helde hoef te voel nie, maar U roep ons as dapper helder en heldene. Dankie vir dit, Jesus. Here, ek loof U en ek prys U naam. Die naam vir elke naam. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Amen. Dankie dat julle veraloggend gekom het. Dit was lekker gewees. Aan al die kykers, dankie dat julle ingeskakel het en julle moet almal 'n goeie en 'n geseënde week hê en ek hoop om julle almal volgende week te zien. sien. Seën julle.